Ons is vanavond bij aand 3. Ons Pinksterreeks hierso op Redelinghuis bestaan uit 3 aande. Die thema is om in die voetspore van Jesus te loop. Ons het 'n klompie goed beleef en ervaar. Julle wat kyk thuis na die reeks, julle het nou die eerste aand sin ontvang, die tweede aand sal julle môre kry, en dan oor die naweek die derde aand sinne. In die 3 aande het ons stilgestaan oor om vir Jesus beter te leer ken, om te verstaan wat is die opdrag wat die Here vir ons gee ook, nie net rondom gebed nie, maar ook as kinders van die Here, en om die Heilige Gees dan te vertrou, om ons te lei in die volle waarheid. Voor ons beginne, kom ons maak ons oë toe. Here, ons loof en ons prys U vanaand hier op Redelinghuis, vir die heerlike reën wat geval het. Here, ons is diep dankbaar vir elke druppel wat val. En wat 'n verskil maak, dit was baie droog by ons. Ons is ook so dankbaar dat ons hoor die reën het wyd geval, en ons glo en vertrou, Here, dat daar by verskeie plekke uitkoms gekom het. Vir ons is dit 'n voorreg om saam in die naam te kom. En Here Jesus, ons was gisteraand verstom oor die koninkryk wat U gebring het, en wat die implikasies daarvan was. Wil U ons vanaand kom seën, Here? Elkeen van ons, ons vra dit in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Kom ons lees. Gaan lees vanaand, ons beginne by Matteus hoofstuk 16, vanaf vers 13. Toe Jesus in die streke van Caesarea Filippi kom, het hy vir sy disippels gevra, wie sê die mense is die seun van die mens? En hulle antwoord, party sê Johannes die doper, party Elia, party Jeremia of een van die profete, maar julle, het hy gevra, wie sê julle is ek? Simon Petrus het geantwoord, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Gelukkig is jy Simon Barjona, het Jesus vir hom gesê. Want dis nie 'n mens wat dit aan jou geopenbaar het nie. Maar my Vader wat in die hemel is, en ek sê vir jou, jy is Petrus. En op hierdie rots sal ek my kerk bou. En die magte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Ek sal aan jou die sleutels van die koninkryk van die hemel gee, en wat jy op die aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly, en wat jy op die aarde oopsluit, sal in die hemel oopgesluit bly. Tot sover ons skriflesing gedeelte. Ons het die eerste aand stilgestaan by die wêreld waarbinnen ons die Here moet dien, en gisterand het ons agtergekom dat Jesus het die koninkryk gebring. En dat die koninkryk wat Jesus gebring het in direkte verband staan met hom, sy persoon, en hy dan so gebring, ons kon het sien in die wonderwerke, genesings, duivels wat hy uitgedryf het. En toe het ons gehoor dat Jesus is tegelijk die aankondiger en die bringer van die koninkryk. Dit het ons gisterand gehoor. Ons het ook weer gehoor dat Jesus gisterand vir ons God op 'n nuwe wyse as Vader kom bekendstel het. Ons het gehoor dat God regeer oor die ganse wêreld, maar hy tree soos 'n Vader teenoor almal op wat deel is van die koninkryk wat Jesus kom proklameer. Ons het ook geontdek gisterand dat Jesus sê en bewys dat daar ruim plek is vir sondaars, vir nie Jode, eerlose mense binne die koninkryk. Ons het gisterand ook gehoor dat hierdie koninkryk het al sigbaar aangebreek. Mense sien dit, beleef dit, wanneer siekes genees word en duivels uitgedryf word. Maar God se koninkryk is ook nog op pad met Jesus se wederkoms. Ons het ook gehoor dat God se ryk is nie gekoppel aan heilige plekke soos die tempel nie. Die koninkryk is oral aanwesig waar Jesus se volgelinge hulle bevind, het ons gisterand gehoor. Nou hoor ons Jesus het die kerk tot stand gebring as die voertuig wat sy boodskap in die wêreld moet invat. Nou julle het ook gehoor, en ek het dit met julle gedeel, dat die kerk is wêreldwyd in die moeilikheid.
Ons het gehoor dat daar is baie mense wat die kerk verlaat. Ek het dit met julle gedeel die eerste aand dat daar tot 1 miljoen mense per jaar in 2006 reeds die kerk in Amerika verlaat het. Ons ondervind dit ook by ons, ook hier in Suid-Afrika. Mense raak onbetrokke, hulle raak afsydig, en toch is die kerk die voertuig wat Jesus kies om sy boodskap die wereld in te vat. Jesus het nie sy engele opdrag gegee om het te doen nie, maar vir sy disciples en deur sy disciples ook vir ons. En nou daar die 4de eeuw ding gebeur. Die christene, die vroeë kerk, het in Jesus' voetspore geloop. En julle hulle het in 'n verhoudingsgerigte bediening gestaan van mense omgegee. Ek het dit al met julle gedeel, dat die pes wat in die vroeg, net na Christus ontstaan het, en mense wat siek geword het, het die mense hulle stervendes op die sypaadjies gesit en die Christen het gekom. En hulle opgetel, hulle teruggevat huis toe, hulle verpleeg tot hulle gesterf het. En so het die klomp Christene natuurlijk ook aangesteek en ook gesterf. Dit het gemaakt dat die Christendom so vinnig gegroei het, dat Constantijn in die 4de eeuw die Christelike godsdienst as die ambtelike godsdienst aangekondig het. Hy het 'n visioen gesien en 'n stem gehoor waarin hy 'n kruis sien en waar hy gehoor het dat die stem sê vir hom, in hierdie teken met jou koninkryk regeer en bou. En dit het geleid tot 'n geweldige verarming julle. Hoor. Die gerigte verhouding oor verhoudings wat Jesus vir ons kom bekendstel het verander. Stelselmatig julle het daar reëls en voorskrifte gekom. Het daar pleks van 'n liefdesverhouding, 'n godsdienst ontstaan met spesifieke voorskrifte, waaraan die gelowiges moes voldoen. Daar het ook hiërargiese orde ontstaan, waar die paus ontstaan het, met biskoppe, kardinale, en het hulle geglo dat die paus Petrus se afstammeling is, op wie Jesus hierdie woorde gerig het, van gesê het, op jou gaan ek my kerk bou, en dat die paus tot vandag toe nog, oor miljoene gelowiges, regeer. Die volgende ding wat ons gesien het, as gelowiges, het die wêreld begin sien as sondig. Hulle het hulle onttrek. Hulle het begin om kloosters te bou, die monnike en die nonne het in kloosters gaan bly, die wêreld is te sondig, dit sal hulle besoedel, so dat 'n groot afstand gekom tussen die gewone mense en die kerk. En nou lees ek in Matteus 23 vir julle. Jesus het die menigte en sy disippels toegespreek en gesê, die skrifgeleerdes en die fariseers het die gesag om die wet van Moses te vertolk. Julle moet alles doen en onderhou wat hulle vir julle sê, maar moenie julle voorbeeld navolg nie, want hulle doen nie self wat hulle sê nie. Hulle bind swaar ondraaglike laste saam en sit dit op die mense se skouers, maar self wil hulle nie 'n vinger verroer om dit te dra nie. Alles wat hulle doen, doen hulle net om deur mense gesien te word. Hulle maak die gebedsband om hulle kop breed, die tossels aan hulle klere groot, hulle hou van ereplekke by die feestmaaltye en van die voorste plekke in die sinagoges. En om op straat deur die mense gegroet en as rabbi aangespreek te word. Maar julle moet julle nie rabbi laat noem nie. Net een is julle leermeester. En julle is allemaal broers en susters. Moet niemand hierop
aarde as vader aanspreek nie. Want een is julle vader, die vader in die hemel. Julle moet julle nie leiers laat noem nie, want een is julle leier. En dis Christus. Maar die grootste onder julle moet bereid wees om die ander te dien. Wie hoogmoedig is sal verneder word en nederig is sal verhoog word. Nou is dit vir my interessant nie, dat hierdie goed so helder en duidelik in die Bybel staan. Maar dat die kerk na Constantijn dit nie gehoor het nie. Dat hulle dit nie gehoor het nie. Julle sien, Christus is die kerk se enigste oorsprong, inhoud, gerigtheid. As ons saam met Van Sail in die kerkeraad in so kerkeraadsvergadering hou, wat is Jesus se wil? Wat wil Jesus hê met ons doen? Wat is die fondasie van die kerk? Jesus. Wat is die sluitsteen van die kerk? Jesus. So al die inhoud by die kerk moet rondom Jesus Christus gaan. Niks anders nie. Christus is die hoof van sy aardse lichaam, julle, die kerk. Dit is toch duidelik in die skrif. En dit lei tot 'n lewende geloofsverbintenis as Jesus as ons Here. Die feit dat ons vanavond hier saamkom, is omdat ons aan Christus gebind is. Hy is die een aan wie wat ons kom saambind. En dan, Jesus bou dan sy eklesia aan hierdie rotsbelydenis. En die magte van die doodryk sal dit nie oorweldig nie. Ek het gisterand met julle gedeelik het 'n SMS gekry van iemand wat ernstig vra vir voorbidding van Indië, van kerke wat afgebrand word. Ek het nog nie weer inligting nie, ek kon dit nie verifieer nie. Wat het gebeur in Mosambiek, daar by Palma? Christene is onthoof. Hulle koppe is afgekap. So die aanvegtinge wat ek vir julle gedeel het, van die wêreld wat krities staan teenoor die kerk, is astronomies, boeke wat daaroor geskryf word, binne en buite die kerk. En nou kom Here Jesus, en hy sê waar twee of meer by mekaar is, daar gebeur geloofsgemeenskap. Daar gebeur geloofsgemeenskap. Julle, dis skitterend. En nou moet julle onthou nie, die vroeë kerk het in groepies huise by mekaar gekom. Hulle het nie groot geboue gehad nie. Hulle het huiskerke en goed gehad. En daar waar hulle by mekaar kom, was die kerk. Daar was die kerk. En wat doen hierdie geloofsgemeenskap? Dis om 'n nuwe lewende verhouding met Christus en met mekaar te staan. Ons kan nie anders nie. Die moment is ons vir Here Jesus sê, ek is lief vir die Here Jesus, dan staan ons in 'n verhouding met hom, maar ook met mekaar. Ons belydenis maak dat ons op redelinghuis in 'n geloofsgemeenskap is. Hierdie gemeenskap, julle, is 'n gedeelde en 'n gevoelde geloof. Julle en ek moet ons geloof voel. Ons moet dit beleef. Dit moet vir ons lekker wees om saam te kom. Ek het nou een aand vir julle gesê dat ons gevoel is amper 1 miljoen keer vinniger as ons rationele denke. En dit wat ons beleef met Here Jesus en ons verhouding met hom, dit is iets wat ons voel. Dat ons behoort. Dat ek aan julle behoort en julle aan my. En dan kom die opdrag, ons moet ander daarin laat deel. Ons moet ander daarin laat deel.
As jy iemand sien wat alleen en eensaam is, dan moet jy en ek uitreik. As ons sien iemand is in nood, dan moet ons uitreik. As iemand behoefte het, dan moet ons die behoefte probeer aanspreek. Ons kan nie anders nie. The gift of the givers. Hoor ons kort. Daar is soveel potte kos wat gemaakt word. Daar is soveel geskenke wat hulle gee. Soveel water wat hulle aanry. Daar is soveel plekke waar hulle boor vir water. En as daar een krisis is, is gift of the givers eerste. Ek kan vanavond met julle met groot vrymoedigheid sê. Ek kan net praat van die NG Kerk. 86% se reg onthou die statistiek. Van NG gemeentes is by projekte betrokke. Het sy potjie kosse wat gemaakt word vir honger is. Het sy kospakkies. Klere banke wat hulle dryf. Kinderkies wat nie bewaarskole het nie. Ek het op 'n stadium gehoor hoeveel ouetehuise, hoeveel kinderhuise, het die NG Kerk. En julle sal nooit hoor dat dit in 'n gloedklok gehang word nie. Nooit. Word daar uitgereik na mense toe, wat vir my skitterend is as om te hoor, ek gaan net een ding vir julle vertel. Ek kom hierso by 'n boerie buitenkant, ek gaan nou nie sy naam sê nie, sy dogter is daar, 'n vriendinnetjie van haar is daar, en die vriendinnetjie sit in 'n rolstoel. En wat was, dit was op die stadium wat ons kospakkie soveel mense uitgerei. Die volgende dag toe bel die boer my, en hy sê vir my, maar die meisiekie het gekom en gesê, maar sy koop nog 10 kospakkies of 8 kospakkies en sy gee dit vir ons vir verspreiding. Daar word soveel gedoen wat ek al ervaar het wat boere doen op hulle plase. Huismense doen vir die mense wat binne hulle werk. Vir begrafnisse waarvoor hulle instaan vir kostes, vir mense wat siek is. Want julle sien, dis 'n verhouding bepaalde onvoorwaardelike loyaliteit of agape teenoor God en sy mense. Dis waar Johannes praat van Johannes 13 vers 34, om vir mekaar lief te hê. Hierdie verhouding bepaalde onvoorwaardelike loyaliteit julle, is eerstens begin ons om te kyk na mense van ons medebroers en susters, maar dan ook soos wat het verder gaan. Julle sien die kerk moet God se liefde uitdra. En wie is kerk? Julle en ek. En hierdie liefde moet sigbaar wees vir die wêreld om te sien. Vir die wêreld om te sien. Ons kan nie anders nie. Ander mense moet sien ons het lief en ons gee om. Ek het met julle al gepraat oor heilige plekke julle. Daar is nie sulke goeders nie. In Johannes 4 sê Jesus, ons aanbid hom nou in gees en in waarheid. En nie op heilige plekke nie. En ek dink, dit het julle het ek al genoeg beklemtoon. Wat word Jesus se volgeling in die Bybel genoem? Wat word hulle genoem? Kyk een bietjie. Paaidom. Kinders is die belangrikste in die koninkryk, sê Jesus. Ons moet soos kinders word. Matteus 18 vers 3. Mikrooi. Kleintjies. Kleintjies. Adelfooi, broers. Nee, vir hoe jy sy genoem. Lukas 10 vers 21.
probata skape. Daar is nog een klomp ander wat ik niet gesit het nie. Dit is wat die volgelingen van Jezus genoemd worden. Ons is niet mensen wat met machinegeweren uitgaan. Wat voor mij die aangrijpendste was, julle, is als jij een openbaring leest van die visioen wat Johannes ziet, van waar die engel met die boekrol staan, wat weeskante geschreven is, God zijn raadsplan. En dan krijg je niemand wat hem kan opmaken om hem te lezen nie. En dan heil Johannes. En wat gebeurt dan? Dan komt die geslachte lam. En dan vat hij dit. En hij maakt het op. God kondig sy koninkryk aan die kruis, julle. Die grootste verwringing wat plaasgevind het, was die kruistogte wat ons kry hier in die 9e en die 10e en die 11e eeuw, wat mense met die swaard uitrank gaan. Verder, Jesus se eklesia hoef nie geestelike magsvertonings of dat het met praal of pracht gepaard gaan nie. Toe ek daar in die hospitaal lê in die intensieve eenheid, dan mag ek nie roer nie. Maar ek het afstand beheer van die TV, nou sit ek hom aan. Nou blaai ek so deur die kanale. En dit was ook net een beperkte pakket. Toe kom ek by die geestelike kanale. En weet julle wat het ek gesien van die klomp mense wat daar preek? Pracht en praal. Groot vliegtuie wat aan die ouwens behoor. Kerke wat soos paleise lyk. En die perse huise soort gelyk. Jesus se koninkryk gaan nie gepaard met dit nie. Maar met eenvoud. Eenvoud. Kleiner is eerder die nieuwe groot en swakheid, eerder die nieuwe sterk in Jesus se oë, skryf Stephen Joubert in een van sy boeke. Weet julle hoe ek en Chrissy dit beleef op uitreike waar ons was in Afrika? En soos wat ek van julle gedeel het van die ou sendeling vriendinnetjie van ons en hoe sy in Malawi toe gaan en wat die omstandighede daar is. Hulle verstaan iets baie meer van wat beteken gemeenskap van gelowiges as julle en ek. En dan ook om te deel. Julle ouens, ons is genooi vir etes, dan weet ek daai mense het nie die kos nie. Ons weet dit. En vir hulle word 'n hoendergeslag vir Kersfees. Dis 'n feesmaal. Proteïnebronne is maar meerendeels grondboontjies wat hulle maal en met blare kook saam met mieliemeel. En dis wat hulle eet. Maar 'n ongelooflike blydskap wat ons ervaar het. Ons het deur Zambië gery op 'n Sondag, julle. Dat mense buitekant die kerke staan en deur die vensters luister na die boodskapper binnekant. Daar's die plek binne. En ek het dit al met julle gedeel. As hulle sing, hulle musiek is 'n beering wat hulle kap met 'n pennetjie. Maar hulle is eklesia. Hulle is eklesia. Leiers. Leiers is die laagste werkers, julle. Leiers moet die diensknegtsgestalte aanneem. Hulle moet die slawe wees van God se familie. Nie pracht en praal nie. Ek en Chris het gesit en kyk, ek kan nie onthou wat met paasnaweek was nie. Toe gaan kyk ons na die mis wat die paus aangebied het. Hy het 'n tolk gehad. Ouens, het julle gekyk hoe lyk dit daar waar die paus bly? Het julle dit al gesien? Gaan 'n bietjie op YouTube in. En kyk julle bietjie, St. Pieterskerk in
En so, en wat ze skatte is daar binnen in die kerk, en beelde, en sulke goeders. Leiers is slawe. Ek wil net sê van die nietste paus, hy het uit hierdie pracht en praalheid getrek in een gewone eenvoudige woonstelletje. Ek admireer die ou daarvoor. Ek admireer. Jezus' aardse taak was om die Vader te kom bekend maak. Hy was die gestuurde van God. En wat was die resultaat? Die totstandkoming van die aardse familie van God. Die familie van God. En nou is ons uit mekaar het geskeer. En ons stry. En daar is geen eenheid onder die gelowiges nie. Geen. En dan kry die kerk die opdrag om voort te gaan met verhoudingsbou. Met verhoudingsbou. Julle kerkwees beteken groei. Dis 'n lewenslange taak om vir Jesus te volg. Want hy is transformerend anders. Hy is anders. As jy ontmoeting met Jesus gehad het, dan stap jy nie onveranderd weg nie. Jy verander. Iets van Filippense 3 waar Paulus van skrywe, wat alles wat vir hom waardevol was, dat hy een fariseer was, een skrifgeleerde uit die geslag, nageslag van dit, dan sê hy, alles is waardeloos, om Christus te ken oortref alles in waarde. En dit is wat ons moet saam bind, reg oor die wêreld. Vir die mense wat nou na die video gaan luister, ek gaan julle nou terugskakel, ons gaan nou 'n bietjie gesels, en dan afsluit met gebed, so daar waar julle is en wat julle luister, kan julle dan ook afsluit. Baie dankie.